Bemarking, advertensie en handelsmerk. Wat is die verskil? Welkom by Geselsnet waar ons jou wil help om jou klein besigheid 'n sukses te maak. Ek gaan in hierdie video soms my taal 'n bietjie meng omdat baie van die terme meer in Engels gehoor en verstaan word as in Afrikaans. Dit is vir my belangriker dat jy verstaan eerder as om perfekte Afrikaans te gebruik, wat dalk nie gaan sin maak nie. Kom ons begin met die drie dinge wat mense verwar sodra hulle 'n klein besigheid wil adverteer. Hierdie drie is bemarking, advertensie en handelsmerk, of in Engels bekend as marketing, advertising and branding. Stel jou voor jy het 'n limonadestalletjie. Jy wil hê mense moet kom en limonade by jou koop. Hier is hoe jy bemarking, advertensie en handelsmerk kan gebruik om dit te laat gebeur. Bemarking is soos om mooi te gaan sit en dink oor watter soort limonade mense wil koop. Gaan mense hou van soet of suur limonade, of dalk albei? Waarin gaan jy dit sit? Wil mense dit in 'n groot of in 'n klein glas hê? Wat gaan jou prys wees vir die mark waarin jy dit wil verkoop? Jy probeer om limonade te maak waarvan mense sal hou en jy dink oor hoe om dit aan hulle te verkoop. Dit is deel van jou produk en diensnavorsing. Advertensie is waar jy bordjies opsit naby jou stalletjie wat sê: vars limonade, R2 per glas. Of om jou vriende te WhatsApp en vir hulle te vra om hulle vriende te WhatsApp en hulle te vertel van jou limonadestalletjie. Met ander woorde, dit is die informasie wat jy daar buite sit op verskeie maniere om mense te kry om te kom en limonade by jou te kom koop. Handelsmerk of branding is soos om jou limonadestalletjie spesiaal te maak. Jy gee dit 'n naam soos Sonskyn Limonade en jy maak seker dat dit mooi lyk en kleurvol is en aandag trek. Jy wil hê mense moet jou limonadestalletjie onthou en daaraan dink dat dit die beste daar buite is. Hier is waar iets soos 'n goed ontwerpte embleem of logo ook baie belangrik is. So om dit op te som, bemarking is om te dink oor wat mense wil hê en hoe om dit aan hulle te verkoop. Advertensie is soos om mense van jou produk te vertel. Handelsmerk is soos om jou produk spesiaal en onvergeetlik te maak. Hoewel hierdie dinge apart van mekaar is, is hulle deel van mekaar en moet saam gebruik word om jou besigheid 'n sukses te maak. As jy een van hierdie gaan afskeep, gaan dit die ander affekteer. Deur al drie saam te gebruik, kan jy jou limonadestalletjie 'n sukses maak. Dankie dat jy hierdie video gekyk het en onthou, Geselsnet is daar om jou te help om jou besigheid se storie te vertel. Sien julle volgende keer.